Weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Die Two Oceans Ultra Marathon vind vandag in Kaapstad plaas met 'n boligtrog wat nader kruip aan die westelike dele van die land. Verwag ons selfs ook 'n paar vroegoggendreënbuie en effens laer maksimum temperature. So vat maar 'n reënjassie saam as jy hardloop vandag. Dit sal bewolk wees oor 'n groot deel van die Wes-Kaap as ook oor die Noord-Kaap met 'n 60% kans vir donderbuie wat later ook oor die suide van die Vrystaat sal voorkom en ons voorspel warm sonnige toestande vir die oostelike dele van die land. Soos wat die boligtrog ooswaarts beweeg, sal reënbuie steeds oornag voorkom oor die suide van Namibië en die sentrale dele van die land, insluitende die Oos-Kaapse kus. Die boligtrog beweeg oos en bring teen Sondag donderstorms na Gauteng, die Hoëveld van Mpumalanga, as ook KwaZulu-Natal. Die weer klaar op oor die westelike helfte van die Wes-Kaap en die Noord-Kaap en geen reën word hier in Limpopo verwag nie. Saterdag gaan dit warm wees oor die noordelike dele van die land met 30 grade in Phalaborwa, 29 in Pretoria. Sondag bly dit warm met gedeeltelike bewolkte toestande in Gauteng en 'n skraal kans vir donderbuie. Warm weer word Saterdagmiddag in die Vrystaat en KwaZulu-Natal verwag. Teen Sondag is daar 'n 40% kans vir donderbuie in die Vrystaat as ook oor die binneland van KwaZulu-Natal. Saterdag is daar 'n 60% kans vir donderbuie in Graaff-Reinet en Cradock wat na die kus kan uitbrei, minder kanse vir donderbuie Sondag en dit begin geleidelik opklaar van die weste af. Saterdag voorspel ons 60% kans vir storms oor die Wes-Kaapse binneland wat later sal opklaar soos die boligtrog oos beweeg. Kaapstad Sondag met 'n maksimum van 23 grade. Daar is 'n 60% kans vir donderbuie in Keetmanshoop en Upington Saterdagmiddag, maar verminder teen Sondag. Kimberley het 'n 40% kans vir donderbuie met 'n maksimum van 23 grade. Maandag voorspel ons donderbuie oor die oostelike helfte van Namibië as ook oor die binneland. Dan sal dit ook bewolk wees oor KwaZulu-Natal, maar warm in die Laagveld en ook oor die verre westelike dele van die land. 'N Koue front beweeg nader aan die Suidwes-Kaap deur na Dinsdag. Enkele reënbuie word steeds oornag verwag oor die Vrystaat, Noordwes as ook Gauteng. Dinsdagmiddag word enkele donderstorms oor die sentrale en oostelike dele van die land verwag, waar dit ook warm sal wees. Soos die koue front nader kom in Kaapstad, sal dit bewolk raak met reën teen die aand. Maandagoggend sal dit koel wees in die Vrystaat met 'n minimum van 14 grade in Bloemfontein en 13 grade in Bethlehem, terwyl dit warmer is in die Laagveld as ook oor KwaZulu-Natal. Daar voorspel ons ook 'n warm middag met 30 grade in Phalaborwa en 26 grade in Richards Bay. Dinsdagoggend word soortgelyke temperature verwag: 12 grade in Bethlehem, 14 grade in Johannesburg en 16 grade in Kaapstad. Dagtemperature bly redelik laag oor die Vrystaat en Gauteng as gevolg van bewolkte toestande met enkele reënbuie. 'n Taamlike sterk wind word oor die oostelike dele van die Noord-Kaap verwag met 'n matige noordoostelike bries langs die KwaZulu-Natal se kus. Teen Sondag raak die wind taamlik sterk langs die Oos-Kaapse kus. Kyk net hoe waai hy daar. Dit is julle weer. Sterkte aan die Two Oceans atlete. Julle is almal wenners in my hart.